Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en jy luister na 'n voorlesing uit 40 dae van oorwinning. Vandag is die 14de aflewering. Vandag wil ek met jou gesels oor oorwinning oor woede. Maar eers wil ek vir jou lees uit Spreuke 15 vers 1. 'n Sagte antwoord laat woede bedaar. 'n Kras woord laat irritasie opvlam. Woede is dikwels 'n luidrugtige masker vir 'n baie dieper seerkry. Dit kom fel na vore wanneer ons nie gehoor word nie, wanneer onreg ons tref of wanneer ons magteloos voel teen omstandighede. Hoewel woede soms regverdig voel, laat dit altyd 'n bitterheid in ons binneste agter wat baie swaarder weeg as die oorspronklike pyn. Jesus hanteer uiterste onreg sonder om met woede terug te slaan. Terwyl hy vals beskuldig, verneder en geslaan word, kies hy doelbewus die krag van stilte. Hierdie keuse was nie 'n teken van swakheid nie, maar van volkomme vryheid. Die vryheid om nie deur die geweld van ander mense se sondes beheer te word nie. Oorwinning oor woede beteken nie dat jy jou emosies ontken nie, maar dat jy dit onder God sy heerskappy bring. Ware sagtheid is nie passiwiteit nie. Dit is enorme krag wat onder goddelike beheer staan. Ware krag breek nie mense af nie. Dit dra hulle. Daarom wil ek graag vir jou bid. Here, ek bring vandag my opgekropte woede en my frustrasies eerlik na U toe. Help my om sagter te reageer op plekke waar ek instinktief hard wil terugstoot. Genees asseblief die rou seerkry wat so dikwels onder my woede wegkruip. Leer my om met die tipe krag te leef wat deur U liefde getem is. Dankie vir U voorbeeld van stilte en genade te midde van onreg. Mag jy 'n mooi dag hê tot môre, dan gesels ons oor jaloesie.